Linda is 53 jaar oud. En sy het 'n interessante story. Sy het groot geword in 'n kinderhuis, so sy het heeltemal kontak verloor met haar ouers. En toe sy 18 word, toe verlaat sy die kinderhuis en sy kry toe 'n werk as 'n administrateur. En sy ontmoet 'n man vir wie sy verskriklik lief raak. En binne 2 jaar is hulle getroud. En 5 jaar later het hulle kinders. En alles gaan goed vir haar. Hulle het baie vriende. En haar man se ouers is wonderlike skoonouers vir haar. Ouers wat sy nooit gehad het nie. En toe eendag, toe bel haar man se werk haar. En sê, hoorie, jou man is oorlede. En wat gebeur het is, 'n by het hom gesteek. En hulle het nie geweet, hy is allergies vir bysteke nie. Teen die tyd wat hulle by sy werk agtergekom het wat fout is, was het te laat. En hy is oorlede voor hy by die hospitaal gekom het. En toe skuif haar fokus of haar fokus skielik na, hoe gaan ek hierdie kinders van my groot kry? En een vir een verloor sy haar vriendinne, want al waarop sy fokus is hierdie kinders. En eventueel begin haar skoonouers ook al hoe minder en minder kontak maak met haar. Hey, maar sy doen 'n great job en sy kry haar kinders tot by 18, een van hulle is universiteit toe. En 'n paar jaar later sit sy met die empty nest syndroom. En sy is alleen in haar nes. En sy het niemand nie. En sy ontdek Facebook. Dit is gevaarlik as jy mense bo die ouderdom van 50 loslaat op Facebook. Ek sal nooit vergeet nie, toe my pa Facebook ontdek en hy send vir my 'n friend request, toe het ek hom decline en hom geblok. Want ek het gesien wat sit hy op Facebook en ek wil glad nie daarmee geassosieer word. En so begin Linda net sien waar is van die kinders wat saam met haar in die kinderhuis was en sy kyk maar wat gaan aan in haar ex-skoonouers se lewens en so is sy doenig op Facebook en eendag kry sy 'n friend request van 'n verskriklike aantreklike man. En die volgende dag is sy by Solbay en sy laat haar naels doen, toenaels doen. Sy gaan na Tannie Hetty se haarsalon toe, haal al die grys uit. En sy accept. En sy en hierdie ou begin met mekaar praat. En hy is 'n Amerikaner. 'N Ex-soldaat. Wat sekuriteitswerk doen in Bagdad, Irak. Sien jy al die gevaarligte? En vir maande hou dit aan. Met hierdie man. Sy naam is Sean. En eendag sê Sean, hoorie, ek wil vir jou kom kuier. En sy sê, dis reg, kom kuier. En hy sê toe, maar, jy weet, hier in Irak is my geld vas. Ek kan nie 'n vliegkaartjie koop nie. Sal jy asseblief vir my $2000 inbetaal, dat ek na jou toe kan vlieg? En sy gaan toe bank toe, so tussen 25 en 30.000 rand, wat sy toe inbetaal, vir Sean om vir haar te kom kuier. En die groot dag breek aan. En sy gaan wag by die lughawe. Hy vlieg van Bagdad deur Dubai af na Suid-Afrika toe. Sy wag by die hekke waar hy sou uitkom. En die hele vlug van Dubai is daar deur en daar staan sy en daar's niemand nie. En sy kry toe 'n SMS van Sean wat sê, hoorie, die douane het my agtergehou. Daar's van my toerusting wat hulle nie in die land wil toelaat nie. Sal jy asseblief vir my nog R5000 inbetaal, nou verander van dollar fisies. Sal jy dit vir my oorbetaal? Dan kan ek deur douane kom en dan kry ek jou daar buite. Sy gaan toe na die bank toe daar in die lughawe, sy betaal die geld oor en sy wag. 'N halfuur verby, sy stuur 'n SMS, niks gebeur nie. Nog 'n uur, niks gebeur nie. 4 ure later, besef sy, sy moet moed opgee. Ek bedoel, hoe stupid kan jy wees?
Maar dis wat ons doen vir connectie. Ons doen stupid goed om te connect met ander mense. Michael is 15 jaar oud. Is 'n wonderlike kind. Hy is briljant met sport. Akademies presteer hy goed. En skielik net voor sy 16de verjaarsdag begin sy gedrag verander. Hy raak rebels. Begin met die verkeerde vriende uithaal. En hy en sy vriende besluit om een aand in te breek by 'n winkel en geld te steel. En hulle word gevang. En Michael sit met 'n krimineel. En die skool besluit toe, hy moet vir 'n sielkundige gaan sien. Hulle raai sy ouers aan om vir so 10 sessies die skoolsielkundige te gaan sien. En na 10 sessies ontvang hulle hierdie verslag wat sê, Michael is desperaat om koneksie te maak met sy ouers en hy doen al hierdie goed net om julle aandag. Ek was bang ek moet sing, maar nou sal ek. Ons doen stupid goed en ons doen desperate goed vir koneksie. Want ek en jy is gemaak vir koneksie. Ons lewe vir koneksie. En die goeie nuus is, Jesus het ook geleef vir koneksie. God leef vir koneksie. Kyk hier die woorde van Jesus in vers 15 vanaand. Hy sê, en hy sê vir hulle, ek het baie sterk daarna verlang om hierdie Pasga met julle te eet. Jesus verlang sterk om saam met sy disippels te sit en te eet en koneksie te maak. Jesus het baie geëet. Soos een prediker gesê het, if you want to eat like Jesus, you better walk like Jesus. Anders het jy 'n groot probleem. In Matteus 11 vers 19 word Jesus beskuldig, dan noem hulle hom 'n vraat, 'n wynsuiper en 'n vriend van tollenaars en sondaars. Ek het vir vrou gesê, daai is my grafsteen. Dit was Jesus. In Lukas 5 gaan eet hy by 'n tollenaar se huis Leefi. Hy kuier saam met al die ouens met wie hy nie moet kuier nie om 'n tafel. Hy eet. Steer hom nie aan die fariseërs nie. Die fariseërs vra vir die disippels, "Wat is dit met Jesus dat hy eet saam met sondaars?" Dan in Lukas 24, Jesus staan op uit die dood. Hy kom by sy disippels, hy verskyn weer aan hulle en hy sê, "Hoor jy, het julle nie vir my iets om te eet nie?" Jy sien, Jesus begin die kerk om 'n tafel. Die laaste ding wat hy vir sy disippels doen, as jy Johannes 21 gaan lees, is hy kry hulle weer waar hulle probeer vis vang. Maar hulle vang niks. Hy sê, gooi weer die nette in die ander kant. En hulle vang 'n hengse klomp vis. Maar toe hulle by Jesus kom, en dit is vroeg in die oggend, toe het hy vir hulle ontbyt gemaak, vis en brood. En hy eet saam met hulle. Sien, hierdie was groot vir die eerste volgelinge van Jesus. Ons sien in Handelinge 2 vers 42 tot 47 hoe die eerste kerk geleef het. En drie keer in daai 5 verse sê dit, hulle het saam geëet en hulle het saam geëet en hulle het saam geëet. En onthou Handelinge 2 was voor Microsoft Office. So, jy kon nie highlight nie, jy kon nie italic nie, jy kon nie underline nie. As jy iets wou stres het, jy dit herhaal. So drie keer herhaal Lukas dit in 5 verse. Eet saam, eet saam. Dis interessant kerkgeskiedenis. Dis 'n vak wat ek nie baie geniet het nie, want dit was baie leerwerk. Maar as jy die moeite doen om dit te leer, leer jy actually baie. Die eerste 400 jaar was die kerkgebou 'n huis. Die volgelinge van Jesus het in huise by mekaar gekom en die sentrale punt van daai huis was 'n tafel. Hierdie ete wat Jesus ingestel het, word letterlik 'n ete as die disippels by mekaar kom, sy eerste volgelinge. Vir die eerste 400 jaar is dit die kerk, dis die kerk
om een tafel. En die kerk groeit verschrikkelijk. En die kerk wordt vervolg. En toen gebeurt iets. Constantijn besluit, hier is een groot bedreiging. En hij vat hier die geloof van die weg. En hulle noem dit christenskap. En het word die staatsgodsdienst van Rome. En ons beweeg uit ons huise uit. En ons neem al die ou afgode tempels oor. En die architectuur van die kerk verander. Ons sien al die gothic kathedrale as jy gaan rondloop in Europa. Van hulle tot 1200 jaar oud. Gebouw in die vorm van een kruis en voor in die middel is die altaar. Waar die Eucharist, the Lord's Supper, the Communion, the Mass, waar dit bedien word. En toe kom die reformatie. Sola Scriptura, die Bijbel alleen. En wat doen die gereformeerde kerken? Hulle bou een groot preekstoel in die middel van die kerk. Kijk nou baie van ons NG kerken. Daarvoor in die middel, een groot preekstoel. En wat gebeurt toe? Die kerk moet daar in die seer. En meeste kerkgebouwen wat vandag gebouw word, lyk soos hierdie een, een theater met een verhoog hiervoor. En die verandering van die architectuur van die kerk het een geweldige impact oor hoe ons kyk naar die tafel. Die kerk is begin om een tafel. Ons kan het nooit vergeet nie. Jacques het vroeger gesê, eet is groot. En het is. As eet nie daar was om jou te voed, hoekom slaap ons nie net elke aand met 'n drup in ons arms en as ons reg vir die volgende dag nie? Want eet gaan oor baie meer as voeding. As jy gaan kyk na kulture, as daar feest gevier word, eet staan sentraal. Leonard Sweet sê die volgende, hy sê, an untabled faith is an unstable faith. A neglect of the table in our churches is echoed in our families and our communities. Die feit dat ons nie meer om tafels by mekaar kom as volgelinge van Jesus nie, maak ons geloof wankelrig. En dit het impak op ons hele gemeenskap. Ek het interessante statistiek gekry hierdie week oor families wat om tafels eet en wat is die impak op kinders. As jy gereeld met jou kinders om 'n tafel eet of jy is so gelukkig om saam met jou ouers gereeld om 'n tafel te eet, dan gaan jy akademies baie beter presteer. Jy gaan baie beter verhoudings bou in jou lewe. Jy gaan baie gesonder leef. Die kanse dat jy verslawing, gaan sukkel met verslawing, is baie skraal. Die kanse dat jy depressie of angstigheid gaan ontwikkel, is baie skraal. Maar hier is die probleem vandag. Hoekom eet ons nie meer om tafels nie? Want in meeste huishoudings moet albei ouers werk. En is moeilik om tyd te neem en om kos te maak en om saam as 'n gesin om 'n tafel te sit en te eet. Ander realiteit is, meeste ouers weet net nie meer om kos te maak nie. Te danke aan fastfoods, takeaways en woolies. Baie van ons dink om woolies uit die pak te vat en in 'n mooi bak te gooi, is kos maak. 20% van ons etes vandag, as jy in die westerse wêreld leef, is in 'n kar. 1/5 van jou etes in 'n kar. 20 jaar terug was die gemiddelde aandete 'n uur tot 'n uur en 'n half. Vandag is die gemiddelde aandete slegs 12 minute lank. Gasvryheid het in die laaste 20 jaar afgeneem met 45%. Ons nooi net nie meer mense na ons huise toe om te kom eet nie. Een sosioloog noem dit radical ordinary hospitality. Dit bestaan net nie meer nie. Dis ek kom moeder Teresa sê,
The leprosy of our age is loneliness. Maar hoekom is die tafel so belangrijk? As ons kyk na ons teksgedeelte vanavond, as baie goed wat ek al kan uithaal, maar ek wil drie goed uithaal, wat ons verduidelik, hoekom eet en om saam te eet so belangrijk is. In die eerste plek, ons kry visie en hoop by 'n tafel. Kyk wat sê Jesus sy disippels in vers 16 en vers 18, totdat die koninkryk van God vervul is nie, die koninkryk van God gekom het nie. Jesus herinner die disippels aan die visie van die koninkryk van God. Hy gee hulle weer hoop met daardie prentjie. Jesus sê eendag, soos het ons geleef het, gaan almal leef. Almal gaan lewe onder die heerskappy van God. En as God regeer, dan gaan het perfek wees. Hou vast daaraan. Een tekstgedeelte wat my altyd diep raak, is Spreuke 29 vers 18, in die King James Version. Where there is no vision, people perish. Kan het wees dat ons samenleving lyk soos het lyk, omdat ons nie meer saam om tafels by mekaar kom nie? Die profeet Nehemia in die Ou Testament, as jy het nog nooit gelees het nie, is die beste leierskapsboek ooit geskryf. Daar is nie 'n beter leierskapsboek as Nehemia in die Ou Testament nie. Jy verstaan leierskap as jy Nehemia gelees het. En hier is wat Nehemia doen. Na 28 dae wat hulle die mure van Jerusalem herbou, sê Nehemia, stop. Kos kom by mekaar. Kom ons praat oor hoekom bou ons hierdie muur om Jerusalem. Hoekom is ons besig om te doen wat ons doen? En vir 'n hele dag herinner hy hulle daaraan. Wat God se droom vir hulle is met dit waarmee hulle besig is. En vandag in die besigheidswêreld praat almal van the Nehemiah principle, om elke 28 dae jou visie met passie te kommunikeer aan jou mense, sodat hulle die bestaan van jou besigheid kan verstaan. Woorde van visie en hoop om 'n tafel, ons spreek dit in mekaar se lewens in. Ek sal nooit vergeet nie, ek was omtrent 6 of 7 en ons sit as 'n gesin saam om die tafel en eet. En ek sê vir my pa, pa, wat sal pa doen as ek enig in die tronk beland? Onthou, my pa was 'n polisieman. Sê vir my, my seun, ek sal soveel as moontlik vir jou kom kuier. In daai oomblik het ek soveel hoop gekry. Want ek het besef, al is my pa polisieman, hy het my onvoorwaardelik lief. Maak nie saak wat gebeur nie, hy sal daar wees vir my. Ek het my werk bedank om 'n besigheid te begin, so 15 jaar terug. Ek sal nooit vergeet nie, ek en my vrou het saam om 'n tafel gesit en geëet en gepraat hieroor. Ek sê toe vir my lief, wat gaan gebeur as hierdie ding misluk? Sy sê, my nie worry nie, ons figure het uit as ons daar kom. Net hoop, daardie oomblik om te weet, hier's iemand saam met my. Iemand wat in my glo. En nou sit ons saam met ons dogtertjie Grace, en is moeilik om haar by 'n tafel te kry, want sy is 3.5. En as sy sit, is dit baie kort. Ons bring die average af na 12 minute toe as 'n gesin. Maar partij keer kyk sy net vir ons en sê, mama, jy is my favorite. En dan maak ek asof ek huil en voel sy sleg. En sê sy, papa, maar jy is my favorite. En ek weet, as 'n tiener gaan sy sê, papa, jy is my least favorite. Maar vir nou vat ek dit. Tafel is 'n plek van visie en hoop. Was ook 'n plek waar ons leer om te deel. Kyk na hierdie woorde in vers 17. En toe hy 'n beker geneem het, dank hy en sê, neem dit en deel dit onder julle. Hierdie was nie 'n groot maal nie. Al die kommentare sê, het was 'n baie eenvoudige maaltyd.
Maar Jesus doen dieselfde met die brood. Hy vat het en hy dank God. En dan deel hy. Die bietjie wat daar is, deel hy. Jy sien, die tafel is waar ek en jy ontdek dat die lewe gaan nie net oor ons nie. Daar's ander mense. Ons sien hoe die eerste kerk alles gedeel het tot hulle besittings. Maar ons deel ook ons lewens, ons stories, ons luister na mekaar. Ons reflekteer saam, een van die groot gebruike van ons gemeente, om saam te sit en reflekteer om tafels. Maar is die belangrikste, as ons om 'n tafel sit, dan deel ons God met mekaar. Kyk na Paulus' woorde in die Amplified, in 1 Korintiërs 12 vers 7, hy sê, but to each one is given the manifestation of the spiritual illumination and the enabling of the Holy Spirit for the common good. Sien jy die woorde? Each one. Ons elkeen het 'n openbaring van God. Net jy het daai openbaring. En al hoe ons meer van God in ons lewens kan kry, is om meer by mekaar te kom. C.S. Lewis vertel 'n wonderlike storie. Toe een van sy vriende dood is, het hy hom verskriklik gemis. Maar hy sê dit wat hy die meeste mis, was dit wat God deur daai persoon se lewe gedoen het. En hoe daardie gedeelte van God nou ook verlore is vir hom. Tafel is 'n plek waar ons God met mekaar deel. Jy het iets unieks wat jy na die kerk toe moet bring, wat jy na die tafel toe moet bring van God, wat jy moet deel met ons. In ons gemeente het ons hierdie gebruik om gesinne uit te nooi, om weekliks om 'n tafel te sit en deur ons familie of gesinsriglyne te werk. En ons het heidiglik 55 gesinsgroepe wat deur hierdie riglyne werk. Vanoggend het ons 'n uitnodiging gegee vir nog gesinne. En omtrent 120 gesinne het vanoggend opgeteken. Ek wil jou vra vanaand, as jy hulp soek, jy soek 'n starter kit vir jou gesin, vir jou lewensgroep, sodat jy ten minste een keer 'n week om 'n tafel kan sit en betekenisvolle gesprekke voer wat visie en hoop na jou lewens bring. Kan jy gaan registreer op ons webtuiste of jy kan na afloop van die diens net na die e-desk toe gaan. Daar's riglyne om mee te begin, maar ook mense om jou te help om te registreer op die tablets. Dis om die tafel waar ons leer om te deel. Maar dan ook om die tafel, is waar ons leer om te vergewe. Kyk wat gebeur in vers 21, maar kyk, die hand van hom wat my verraai, is by my aan tafel. Die mense wat die naaste aan ons is, maak ons die seerste. Dis hoe die lewe werk. Die mense wat jy die naaste toelaat aan jou, maak jou die seerste. En daarom skryf Jakobus in die message vertaling en dan sê, you've got to do the hard work of getting along with each other. Jy sien, is om die tafel waar ons oefen om soos Jesus te word. Is om die tafel waar ons oefen om te volg, om te vergewe, om weer oor te begin in verhoudings. So baie van ons het 'n storie van ek het seer gekry in die kerk of die kerk het dit aan my gedoen. Die realiteit is die kerk is nie vir heiliges nie. Die kerk is 'n plek vol gebroke mense waar ons saam probeer om meer soos Jesus te word. En die naam van hierdie gemeente is Mosaïek. Want het jy al na 'n Mosaïek kunswerk gekyk? Is 'n klomp gebroke stukke by mekaar, maar as jy na dit kyk, is dit die mooiste prent wat daar is. En ons hoop, as ons saam as gebroke mense by mekaar kom, en ons leer om saam te leef en om mekaar te vergewe, dan kan ons 'n refleksie word van Jesus na die wêreld. Niemand ons heilig is nie, niemand ons perfek is nie, maar slegs deur die genade van Jesus.
Waar is jy vanavond? Jesus nooi jou, kom eet. Kom deel jou leven om 'n tafel en ontdek wat het beteken om werkelijk te leven. As ons om 'n tafel by mekaar kom en in vers 19, soos Jesus sê, om my tafel by mekaar te kom tot sy gedagtenis. Tot sy gedagtenis. Ons gaan vanaand prakties begin. Na afloop van ons diens, het ons 'n wonderlike ete vir julle gesit in die communie. Daar's brode, daar's kase, daar's vrugte, daar's druiwesap. Daar's 'n wonderlike ete vanaand vir julle in die communie. Ek wil jou uitdaag om soontoe te gaan en vir jou kos te neem, saam met jou vriende, mense wat jy ken, om 'n tafel te gaan sit. As jy niemand ken nie, gaan sluit net aan by 'n tafel. Kom ons wees gasvry vanaand. Terwyl ons daar sit en eet, kom ons herinner mekaar, dat ons is hier om Jesus te volg. En daarom eet ons vanaand hierdie maaltyd, tot sy gedagtenis. Kom ons bid saam. Here, baie dankie, dat ons kan eet, dat U ons so geskape het, dat ons om 'n tafel by mekaar kan kom, dat ons mekaar in die oë kan kyk, Here, en dankie, Here, dat U ook daar is, saam met ons. Here, help ons as 'n gemeente om te groei, om meer te maak van eet en by mekaar kom. Help ons om die uitsondering te wees, om plek te maak, om gasvry te wees. Help ons, Here, om mense in te nooi, waar ons saam kan sit om 'n tafel, waar ons visie en hoop en lewe in mekaar se lewens kan inspreek. Heere, help ons om te leer wat het beteken om te deel. En om dit wat U in ons geplaas het te kan deel met mekaar. Om het te doen met groot wysheid en nederigheid. Heere, dan wil ons ook vra dat U ons sal help om te vergewe as ons seer kry. Ek wil bid vir mense wat hier sit met seer. Heere, wil U ons kom ontmoet deur die Heilige Gees. Liever ons heling bring, stuur mense oor ons pad, Here. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Ons gaan nou heerlik saam eet in die communie. En as jy nodig het om saam met iemand te bid, is jy welkom om na vore te kom en van ons spanlede sal jy wees om saam met jou te bid. En as jy koneksie wil maak of jy wil deel word van 'n lewensgroep, of jy wil net jou gesin op hierdie reis vat, om saam om 'n tafel by mekaar te kom en te eet, is jy welkom om by die e-desk 'n draai te gaan maak. Ontvang die seën van die Here. Die liefde van God ons Vader, die genade van sy Seun Jesus Christus, en die gemeenskap van die Heilige Gees, is met elkeen van ons. Amen.